Goeiedag, graad 9, dis 'n lekker dag. En som van julle is uitgevat en lekker brekerig. Ek sal 'n substitute teacher, Mr. Kennebak. So hou jou kake by mekaar, ek hou van kenneknak. Met dit gesê, stop die praat en laat ons gly soos die sien hier op die bord het ek 'n sommetjie geskryf. Nou dis wat ek consider 'n easy aktiwiteit, los die getalle almal op en sê waaraan is dit gelyk nou. Met die begin kan ons sien dit lyk bietjie mal oor ons het sien dat daar 'n plus en 'n minus en daai is al. Die hakkies sien ons soms net as 'n lyn om 'n getal, maar wat dit eintlik represent is om menigvuldig of maal so. Eers gaan ons deur die hakkies die jag. 24 maal 6 gee 144. Although dit vir jou lyk jy sê soveel alleenig, wil ek jou net remind is daar so vir 'n rede. Dan maal jy die 3 saam met die 12 vir my. En as jy kyk dan sal jy iets so 36 in totaal in kry. As ons na die 57 agter kyk, weet ons dat whatever ons met een maal sal altyd maar dieselfde bly. Ek plus die 36 direk saam met 144 en as ek mooi goed dinge aangee het 180 onder door 180 minus 57 waar ons in die som en stop nog een stap tot na die einde kom ons los dit op. 180 57 met 'n minus teenwoordig gee ons 'n altesaam van 123. Is daar enige vrae, want die stap is in 20. Indien het ek nog een klas direk na die skooldag. Yes, guys. Onthou net vir my julle taak môreoggend asseblief, tog? Sê dankie.